Die ou het, die skotters moes daar nou al bekend vir hulle suinigheid, jy weet, toe kom die ou haak gaan kollekteer nou so by huise vir welsyn. En hy kom by die huis en hy klop. Ou maak oop, hy sê vir hom, ja, wat kan ek help? Hy sê, meneer, ek is van jou welsynsorganisatie en ek het nou, ons het nou ons boeke nagegaan en ons weet dat u verlede jaar net aan dividende ver oor 1 miljoen rand verdien het. En ons het verder op ons boeke gesien dat u het in die hele jaar en ook die vorige jaar nog nooit vir ons welsynsorganisatie enig iets gegeen. En die ou kyk om so, hy sê, meneer, jy het nou jou huiswerk gedoen. Hy sê, jy nou in die huiswerk doen er hy van jou nou gesien dat ek sit met 'n vrou van wie ek geskei het en sy wil 40.000 rand 'n maand onderhoud hê. Hy sê, en het jy verder in jou huiswerk besigheid gesien dat ek sit met 'n broer wat in die tronk is en hy het 'n vrou en 4 kinders en sy het geen inkomste nie en hy het geen inkomste nie en sy het en dan sit ek nog met 'n moeder wat in die ouwe thuis is wat sy ouderdomspensioen ook nou gekanseleer is met 'n bedrogsak en sy sy het geen inkomste nie en sy is baie sieklik en sy het ook geen mediese fonds nie. Die ou sê, jesse meneer, ek het, ons het nie dit opgetel in ons onderzoek nie. Hy sê nou, as ek vir hulle nie eers geld gee nie, hoekom moet ek vir jou geld gee?